Goeiedag en baie welkom. Vandag is dit Hemelvaart. Hemelvaart vertel vir ons die verhaal van Jesus wat weggeneem is na die hemel toe. En hoor mooi my taal, ek gebruik hier die woord opgevaar nie, ek gebruik die woord weggeneem. Want dit is wat hier so in Handelinge 1 vers 8 staan. Kom ons lees dit saam. Eindelijk vers 9 af. Nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hy dit sien. En 'n wolk het hom weggeneem, sodat hy hom nie langer kon sien nie. En terwyl hy weggaan en hy nog stip na die hemel kyk, het daar skielik twee mans in wit klere by hulle gestaan. Die sê toe vir hulle, Galileërs, waarom staan julle so na die hemel en kyk? Hierdie Jesus wat van julle al weg na die hemel toe opgeneem is, sal net so terugkom, soos julle hom na die hemel toe sien opgaan het. Hierdie verhaal vertel vir ons die verhaal van Jesus wat weggeneem is na die hemel toe. Nou, afskeid is vir ons allemaal 'n moeilike ding. Om afskeid te neem van geliefdes, sê nou maar jy kuier by iemand en jy moet weggaan, of as mense miskien oor see gaan, of hulle trek weg, of so. Afskeid is 'n moeilike ding. En hierdie disippels het afskeid beleef, want Jesus is weggeneem, hulle kon hom nie langer sien nie. Want hy is nou anders teenwoordig. Eers was hy fisies teenwoordig, ek kon saam met hom 'n koppie koffie drink, maar nou is hy anders teenwoordig, nou is hy geestelik teenwoordig, nou is hy oral teenwoordig, nou is hy by almal wat koffie drink saam in die hele wêreld. Maar aankoms is ook iets moois. Die Amerikaners praat van homecoming. Aankoms is 'n ander deel en Hemelvaart vertel vir ons die verhaal van Jesus wat weggaan sodat hy hom nie meer kon sien nie, maar ook die gedeelte van aankoms waar hy in die hemel aankom. Die disippels staan in die hemel en staar en die engele kom by hulle en sê, waarom staan julle so in die hemel en staar? Jesus sal net so terugkom soos julle hom gesien weggaan het. Kom ons lees die verhaal in Openbaring 5. Dit was 'n preek van Stephen Joubert wat ek onlangs op die pad geluister het, wat my na hierdie gedeelte toe gelei het, waar hy gepraat het oor Jesus wat aankom in die hemel. En ek wil dit graag met jou vers vir vers deur praat, want dit is 'n merkwaardige verhaal van Jesus se homecoming. Jesus wat by die huis kom, by die plek waar hy sê in Johannes 14 dat hy het daar's plek vir almal in God se huis. Psalm 23, ek sal tuis wees in die huis van die Here. Jesus kom hierso by die huis. So het begin hierso in 5 vers 1, Openbaring 5 vers 1, in die regterhand van hom wat op die troon sit, het ek 'n boekrol gesien wat in die voor- en agterkant volgeskrywe was en met sewe seels goed verseël was. Hierdie boekrol wat aan albei kante volgeskryf is. Ons is mos eintlik net gewoond aan dat 'n boekrol aan een kant volgeskryf is en dan is hy so opgerol en so met so 'n wasseël met so'n stempel op van die koning, maar hierdie boekrol is al twee kante vol geskrywe en daar's sewe seels daarop. Hierdie boekrol is die simbool van God se raadsplan. God se volmaakte wil vir hierdie wêreld. In Openbaring 4 sal ons sien dat daar word gepraat van God die Vader en van die sewe geeste, dis die Heilige Gees, maar daar word nie gepraat van Jesus nie, want sien, Jesus het nog nie in die hemel aangekom nie. So die raadsplan van God kan nog nie tot sy vervulling kom nie. God se plan, ons wat priesters word, wat die evangelie aan mense moet verkondig, wat die tussenganger tussen ons en God is, ons wat Jesus se taak verder moet vat, ons wat krag ontvang binne die Heilige Gees oor ons kom. So Openbaring 2 sê daar het 'n sterk engel gekom en gesê, wie sal die boekrol kan oopmaak, want nou Jesus was nog nie daar nie. En toe lees ons hierdie baie merkwaardige gedeelte van Johannes wat huil. Mense moes nie verstel om in die hemel te huil nie. En waaroor huil hy? Hy huil omdat niemand die boekrol kan oopmaak nie, maar dit herinner ons aan Jesus wat gehuil het by die graf van Lazarus. Hoekom het Jesus daar gehuil? Hy het gehuil oor sy vriend wat gesterf het, ja. Maar hy het ook gehuil
oor die verdorwenheid, die swaarkry van hierdie wêreld en die ellende wat die dood in hierdie wêreld ingebring het. As jy al met die dood gekonfronteer was, dan sal jy baie goed weet van hierdie uiterste hartseer. En dit is waaroor Jesus huil en dit is ook waaroor Johannes hier huil, want die raadsplan van God kan nog nie tot sy volvoering kom nie, want die Jesus het nog nie in die hemel aangekom nie. En toe kom die engel, of eintlik die een van die ouderlinge, na Johannes toe. En sê, moenie huil nie. Daar is iemand wat hierdie boekrol kan oopmaak, die raadsplan van God. Wat is die raadsplan van God? Die raadsplan van God is dat almal van ons gered word. Dat almal van ons wat in almal van ons wat in Jesus glo, gered sal word. Dat almal van ons wat in Jesus glo, vry sal wees, dat ons hemel toe sal gaan, dat ons geliefdes wat in Jesus glo, hemel toe sal gaan, maar dat ons ook op hierdie aarde al 'n stukkie van die hemel het, want die koninkryk van God is hier, want Jesus is geestelik nou oral teenwoordig hier op aarde, en hy sê, kyk hier so, daar is iemand wat hierdie boekrol kan oopmaak, wat God se raadsplan tot verweesenliking kan laat kom, deur sy sterf aan die kruis. Daar is iemand, en dis die leeu. Die leeu uit die stam van Dawid, die leeu van Juda, die sterk een. Jesus is die sterk een, hy is die oorwinnaar. Hy is in beheer. Hy kom maak die boekrol oop. Want God is in beheer, hy sit op die troon. En dis iets wat die hemelvaart vir ons vandag wil leer. Maar, wat vir my so merkwaardig is, is dit is op die ouend nie die leeu wat die boekrol gaan hol nie. Kyk, hierso staan dat hy het 'n lam gesien. En dit herinner my aan Johannes die Doper, wat toe Jesus verbygekom het, waar is daai teks? Johannes 1 vers 29. Die volgende dag sien Johannes vir Jesus na hom toe kom en hy sê, daar is die lam van God wat die sonde van die wêreld gaan wegneem. Maar op daardie stadium was die lam nie geslag nie. Hierso staan dat die lam geslag is. Tussen die troon en die ouderlinge het 'n lam sien staan, die een wat geslag was. Want sien, Jesus is met sy letsels, met sy pyn hemel toe. En dis deur sy kruis toe, dis deur die feit dat hy geslag is, dat God se raadsplan nou tot verweesenliking kan kom. En hier staan in Openbaring dat die lam het 7 horings gehad en 7 oë. Die 7 oë is die gees wat oral sien. Maar die 7 horings, die horings is 'n simbool van leierskap en van heerser wees. Hierdie lam is die leier. Is nie merkwaardig dat Jesus, die paradoks van Jesus, is dat hy 'n leeu is en dat hy 'n lam is. Maar dat hy die lam is, die nederige, die swakke, die een wat geslag is die een wat die boekrol gaan haal. God se raadsplan vir hierdie wêreld. En dit dan is dit ook baie simbolies dat hier staan die 7 oë is die 7 geeste van God wat oor die hele wêreld uitgestuur is, want so stuur God ons en hy gee ons krag deur die 7 geeste wat oor hierdie wêreld gegaan het, en die lam gaan toe en hy gaan haal die boek rol wat aan albei kante gevolg geskryf is met die 7 seels uit die hand van God wat op die troon sit, die een wat in beheer is. En toe die lam die boekrol vat, het die 24 ouderlinge, die 4 lewende wesens waarvan ons in Openbaring 4 lees, ek kan nie nou daarop ingaan nie, het 'n sieter gehad, want daar was 'n fees. En daar was wierook, maar dit was die gebede van die mense. Dit is vir God kosbaar. God wil hê ons moet hom aanbid. Dit is nie merkwaardig dat God wil hê ons moet hom aanbid nie. Johannes 4 vers 23, maar daar kom 'n tyd, en dit is nou wanneer die ware aanbidders, die Vader die die Gees en in waarheid sal aanbid, want die Vader wil juist sê dat die mense wat hom aanbid, dit so moet doen. Markus 10 vers 45, die Seun van die mens het ook nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien
en sy lewe te gee as 'n losprys vir baie mense soos 'n lam. En toe sing hulle 'n nuwe lied. Toe sing hulle. En hulle sê: "U is waardig om die boek oop te maak en die seels daarvan oop te maak omdat U geslag is. En met U bloed mense vir God losgekoop het uit elke stam, volk en nasie. U het hulle 'n koninkryk en 'n koninkryk en priesters vir ons God gemaak en hulle sal oor die aarde regeer. Ons sal oor die aarde regeer want God regeer oor die aarde. God se liefde sal oor die aarde regeer. God se koninkryk sal hier gevestig word en dit is die aankoms van Jesus in die hemel wat al hierdie goed sal sê." Toe het staan daar dat daar rondom die troon het daar 'n menigte engele was daar 'n menige engele, daar duisende ja miljoene der miljoene en hulle het hard uitgeroep: "Die lam wat geslag was is waardig om die mag en rykdom, die wysheid en sterkte, die eer en die heerlikheid en die lof te ontvang." God die lam, God die sagte nederige een, is die heerser oor hierdie wêreld. God die leeu, die kragtige een, is die heerser oor hierdie wêreld. En dit is God se raadsplan en dit is hoekom Jesus gesterf het. En toe hy in die hemel aankom, toe is daar 'n groot fees oor wat hy gedoen het en wat daar gebeur het. En God stuur ons in die wêreld in om dit vir die wêreld te gaan sê. Vir die wêreld te gaan sê, moenie bang wees nie. Moenie bang wees vir die dood nie. As jy sterf en jou geliefdes wat gesterf het, hulle is almal daar en dan staan hier dit hier. Die hele skepping, alles in die hemel en op die aarde en onder die aarde en in die see, ja, alles wat daar is. Ons oupas en ouma grootjies, almal wat in Jesus geglo het, almal wat in die hemel is, almal wat daar is, sal sê aan hom wat op die troon sit en aan die lam, behoort die lof en die eer, die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Die vier lewende wesens het gesê: "Amen." En die ouderlinge het gekniel. Dis ons, die ouderlinge is die kerk. En God aanbid. Is nie amazing nie. Dit laat my dink aan Jakob se verhaal toe hy daarso op die klip gaan slaap het en hy kry hierdie droom in die middel van die nag en hy sien daar's 'n leer in die hemel is geopen en hy sien daar's engele wat op en af klim na die hemel. En kom ek lees vir jou daardie verhaal uit Genesis Genesis 28. Net die stukkie. Jakob het wakker geskrik en gesê: "Die Here is op hierdie plek en ek het dit nie besef nie." Jakob het bang geword en gesê: "Hoe skrikwekkend is hierdie plek. Dis niks anders as nie as die huis van God. Dis die poort van die hemel." Die volgende môre het Jakob opgestaan en na die klip wat sy kopkussing was gevat en dit regop gesit. En toe giet hy olie op die boop en daarvan uit en hy het die plek Bethel genoem. Bethel beteken die huis van God. So net soos wat Jakob die hemel geopen sien, dit sien ons nou die hemel geopen. En miskien is hemelvaart die dag toe die wolk gekom het en Jesus weggeneem het. Die wolk wat die simbool is van die teenwoordigheid van God, soos in die Ou Testament, net daarso by die berg en by die tabernakel. En is die dag toe die hemel en die aarde by mekaar gekom het en ons 'n kykie in die hemel kon kry. En miskien is daar 'n stukkie van die aarde hemel toe, want Jesus se letsels is hemel toe en in die hemel verstaan God ons pyn. En daar is definitief 'n stuk van die hemel aarde toe, want Jesus is 'n gees uitgestort op hierdie aarde, sodat ons die koninkryk van God kan bou. Het ons gekies om dit te doen, sodat ons die hemel kan laat aarde toe kom. Dis geen wonder dat Jesus gesê het, en miskien verstaan ons dit nou beter: "Onse Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied soos in die hemel, net so ook op die aarde." Dis ons werk om die hemel aarde toe te bring. Daar's mense wat die hel aarde toe gebring het soos Hitler. Maar ons bring die hemel aarde toe. Mag die Here ons help om die grootsheid van sy hemelvaart vandag te verstaan. Kom ons bid saam. Here, Heilige Gees, help vir ons om hierdie grootsheid van U te verstaan. Dankie vir U genade, Here. Dankie vir U liefde. Dankie vir U raadsplan in hierdie wêreld. In die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen.